Ja, is eerstens vir my is 'n eer en 'n voorreg om die kaptein van die Bulle te wees, waar ook om Bulle te wees en om ook onder Coach Gert te speel. Dink Coach Gert bring baie na die party toe en dink ons het baie hierdie week geleer dat ons klein goedjies gaan regmaak vir hierdie game. Maar ja, ek dink is groot skoene om te vul, maar is altyd 'n voorreg om 'n unie en 'n span soos die Bulle te kaptein en ja, ek sien baie uit vir Vrydag aand.